U is ingeskakel by Adventiste Wêreld Radio Afrikaans by Mission Convention 2025 en is my groot voorreg om vandag te sit met Clash of Minds en Leroy Herman, wat ook daar van Hoedspruit is. Hallo Martin. Hallo. Chanel. Chanel. Baie welkom, baie dankie vir julle tyd om te gesels saam met my. Leroy Herman is ook hierso, maar die predikant is daar by die gemeente. Ja. Ek en Leroy Herman voor ons nou gesels met Martin. Is dit 'n moeilike gemeente om 'n predikant van te wees, want daar's baie kennis in daardie gemeente en soveel gawes. Baie van ons is baie jaloers om nie daar te wees nie. Nee, ek dink daar kan predikante wees wat dalk geïntimideerd voel as hulle in Hoedspruit moet bedien. Maar vir my was dit eintlik baie gemaklik van die begin af, want ek is maar net die predikant daar. En inteendeel, hoe meer kennis jy in jou gemeente het, hoe eintlik makliker is dit. Ek is nog 'n jong predikant en dit was lekker geweest. Ek onthou in die begin het ek 'n teologiese issue ontdek daar in my distrik en toe kon ek byvoorbeeld Prof Walter gaan besoek het en 'n bietjie met hom gesels het oor wat dink hy oor hierdie sienswyse en so aan. So ek het natuurlik Hoedspruit distrik gesien as 'n distrik wat ryk is in kennis en dit kan ten voordeel wees van ander predikante wat ook daar bedien, want jy kan raadpleeg. En dit is net woorde wat 'n nederige man kan sê, dink ek. Ja. Martin, ons het al jou getuienis gehoor op Clash of Minds en WhatsApp Prof, so wat 'n baie interessante storie is vir enige luisteraar wat nog nie geluister het nie. En Martin hou daarvan om baie opgewonde te raak en baie van die episodes en daardie episode veral, behalwe nou ek moet sê die Golden Trump kaart was nogals. Ek dink as jy kon, het jy begin vlieg daar van jou seat af. My hande moet vasbind volgende keer. Maar dis ek weet vir ons as kykers, luisteraars wat kyk na julle, altyd 'n seën om daar dit weg te vat. Maar wat ek graag by jou wil hoor, jy het 'n nie-adventiste agtergrond gehad en ewe skielik in so kort tydperk het jy die gesig geraak van seker een van die grootste ministries in Suid-Afrika. Hoe werk jy om in nederigheid te hou? Wel, ek dink nie eers so daaraan nie. Ek dink maar net aan die werk wat ons vir die Here doen. En dit is net die hele tyd, wat kan ons leer en wat kan ons gebruik om die mense daar buite te kan die waarheid verstaan. Dit is al, ek weet nog nie eers, dis die eerste keer dat ek aan daai vraag dink, dat jy dit doen. So, nee, glad geheel en al, was dit nog nie eers 'n kwessie in my gedagtes oor, wow, kyk waar is jy, of jy iets nie. Dit was absoluut nog net elke keer, ons wil die boodskap so vinnig as moontlik, so ver as moontlik uitgedra word. Okay. En julle het nou obviously 'n skool ook daarso. Iemand het my gevra onlangs, vandat julle dit nou oopgemaak het vir die internasionale studente, gaan ons Suid-Afrikaners weer 'n kans kry? Ja, ons het dan een Suid-Afrikaner weer gehad wat daarin deel was. Dit is kyk, ons glo dat die Here help om die sifting te doen, want ons het ongelooflik baie aansoeke en daar is ook maar baie goeters wat hy graag wil kom, wat nie kan nie. So daar het al mense daai pad ook oopgemaak vir party mense, so wat hulle sponsors doen van mense. So ja, ek sal sê, kyk, hy kan ek amper weer vol bespreek vir die volgende ene ook, wat in Oktober sal wees. Maar ja, nee, as dit deur die roetes gaan en alles, daar sal definitief plek wees vir. En is nog steeds 5 weke? Nee, ons het hom nou al 4 weke gehad. Ons gaan kyk, ons werk maar nog om die perfekte gedeelte te kry van waar dit is. Miskien gaan hy nog 'n bietjie verkort word. Want dis nie baie maklik vir almal om 4 volle weke af te kry by werk of iets, maar dit is ook nie maklik om al die inligting in te druk nie. So ons kyk waar is nog die beste balans. Die gemaklike gedeelte van. Okay. En Martin, wat is die main goal? Sê nou maar ek gaan so intoe en ek stap daar uit. As wat moet ek daar uitstap? 'n medical missionary, 'n evangelis, 'n disipel en alles wat te doen het met om die boodskap uit te vat vir die Here, met 'n kennis en nie ons kennis nie, 'n kennis van hoe om die Bybel te gebruik en om die gees van profesie te gebruik dat jy jouself praat en dat jy kan verstaan wat jy vir mense aanbied. Want dit help nie jy wil net ander mense se woorde vir iemand vat nie. Jy moet dit verstaan, as daar 70 weer profesie is, moet jy verstaan en moet jou eie maak. En sodat jy geseël kan word, want die definisie van geseël word is to be settled in the truth and you cannot be moved. En dit is hopelik wat die einddoel van dit alles is. Ek het onlangs gepraat met 'n vrou by 'n gemeente waar een van julle studente was in laasjaar, einde laasjaar.
En sy sê vir my, die persoon wat gegaan het na julle skool toe en wat teruggekom het, not the same. Daai ou is aan die brand vir die Here. Dit is iemand wat skaam was om voor in die kerk te staan. Nou hardloop hy met projekte en Bybelstudies. Dit is wonderlik om dit te hoor van jong mense in ons eie kerke. Hoe nog te meer as hulle uitstuur in die wêreld. Wel, dit is so goed om dit te kan hoor. Dit's hartroerend want dit is die hele doel van dit. En ons het, soos julle nou sal sien as jy met die studente praat wat nou, want kyk, meeste was van oorsee. Ons het een wat eintlik by Abundant Life is, die ouetjie, en hy's nou die kursus deurgedoen. En ek kan sien dat dit is ongelooflik die transformasie wat plaasgevind het. Maar dit het niks met ons te doen nie. Jy kan sien, dis is wanneer toe ek Adventist geword het. Ek het niemand, my broer, my familie het altyd gedink iemand het jou mos omgepraat. Dis ek hulle daar's 'n manier nie. Ek het al die goed self gaan studeer. Ek wou seker gewees het en dis dieselfde. Ek glo hopelik sal dit so aanhou en kan die mense verskil gemaak want wat as jy oralste in die wêreld daai kyk dis wat nogal by die Mission Convention baie hulle fokus baie op is om te multiply. Jy dupliseer. Dit help nie jy moet die hele tyd dit self doen nie. En dit sal wonderlik wees as hulle dit kan van dupliseer wat ons probeer doen dat jy oralste hierdie takke reg oor die wêreld het om dit uit te voer. Leroy Herman, Clash of Minds wat in Hoedspruit is. Hoe sou jy sê is Hoedspruit meer verryk deur die bediening wat daar is? Obviously die bediening verryk ons as Adventiste en nie Adventiste en ons weet soveel meer. Daar's soveel sterre wat op julle krone gaan wees eendag. En soos jy sê, mense dink hierop aan nie, maar dit gaan. En dit is tog deel van die hoop en wat Christus vir ons gaan sê. Maar hoe in Hoedspruit self is hierdie verryking vir die gemeenskap? Wel, eerstens wat ek wil sê is ek dink Clash of Minds is deel van en voorheen was dit Amazing Discoveries, was dit deel van Hoedspruit se dinamika gewees. Ek kon gesien het toe ek daar kom, die kerk is half, hulle is deel van die vorm van die kerk in Hoedspruit. En ek dink dit is ook deel van Hoedspruit se groei, kom baie van Clash of Minds se kant ook af, buiten dat daar so persoonlike Bybelstudies aangebied word, want Hoedspruit is een van die kerke wat ek gesien het wat daar nog ouderlinge is wat regtig persoonlike Bybelstudies doen. En jy kan sien in Hoedspruit gemeente is veral die laaste jaar kon ek spesifiek gesien het hoe Hoedspruit gemeente gegroei het. Ek dink toe ek daar gekom het, was daar iets soos in die 60 mense op die boeke en ek dink ons is nou by oor die 100 op die boeke. Natuurlik Clash of Minds mense wat by hulle werk is natuurlik. Hulle almal plaas hulle lidmaatskap oor na Hoedspruit gemeente toe. Wat ek dink ook 'n goeie ding is want dit wys hulle nog steeds hulle moet deel wees van 'n offisiële kerk ook nog steeds. En byvoorbeeld ons het van Clash of Minds werkers wat natuurlik in ons kerkrade nog steeds sit. Martin was my hoofouderling 'n jaar en 'n half terug. En nou Marlo is nou 'n ouderling in Hoedspruit ook en hy's maar nou deel van What's Truth. So hulle is baie deel van die dinamika van Hoedspruit gemeente en ek dink mense kan meer hulle expertise gebruik binne ons uitreike ook. Ek dink baie van hulle mense is deel van ons uitreike. Ons weet my persoonlike bediening lei 'n gebruik van hulle jong mense om te help met ons health expos in die dorp. So ja, daar's definitief 'n groot invloed van Clash of Minds binne Hoedspruit se lokale gemeente ook. En ek dink dit word baie waardeer ook deur Hoedspruit en ek dink nie Hoedspruit sal ooit hulle self kan sien buiten Clash of Minds ook nie. So nee, definitief. En ek dink ek as die lokale predikant en Clash of Minds en Prof Walter, ons het 'n baie goeie verhouding op. Ek hou daarvan dat ons altyd openlik met mekaar kan gesels oor dinge wat saak maak, want ons is mede, buiten dit alles is ons almal medegelowiges in dieselfde geloof ook. So nee, definitief. Dankie Leroy. Martin, in julle bediening en in jou deel van die bediening, wat is die mees uitdagendste vir jou? Ek het op 'n stadium gedink dit sal wees om wesens uit te werk en al daai goeters. Regtig? Ja, maar dit is definitief nie. Nee, die mees challenging is maar om met mense te werk. Okay. En dit is maar weet of dit nou is met jou medemens of met ander mense, want
dit is waar die teer slaan. So om 'n ding uit te werk en daarso uit te sit, dit is anderste as wanneer jy direk met mense begin werk. So dis maar vir my nog altyd die groot ene is wanneer jy daai teenkanting kan kry. Wanneer jy En nie jy net kry heelwat. ek het dit nog nie agtergekom. Behalwe vir nou en dan die terugvoer wat jy Okay. Ja, ek kan dink dit is nogals. Maar aan die ander kant weer, wat is vir jou die mees rewarding? Wanneer daai selfde ou wat so moeilik is, besluit, wow, hy kan nie anderste nie, hy moet. En dit sien jy daarom nou en dan. Dit sien 'n mens ook. En dan, wanneer ons byvoorbeeld op 'n plek soos hier op 'n Mission Convention kom of by ASI wat ons was op enige plek en jy die mense ontmoet wat die programme gekyk het en wat 'n lewensverandering ondergaan het omdat hulle die Here ontmoet het. Daar is ek dink nie daar's enige iets wat my al ooit so bevredigend was as om mense te ontmoet wat die Here ontmoet het. En as ek 'n klein enige van ons bediening of kerk of enigiets 'n deel van dit kan wees, dan maak dit net soveel meer waardevol. En Martin, die beste advies wat jy al gekry het vandat jy jou lewe vir die Here gegee het? Wel, as dit te doen kry met opdraande, challenges, kry 'n surfboard en ry die golf. So jy doen jy surf? Geestelik. Okay. Ek kan definitief nie surf nie, maar ons het hulle 'n paar tsunamies moes surf. So dit is maar basies, ek dink daai weet en as die Here saam met jou gaan, daai is vir my baie goeie woorde. As die Here saam met jou is, kan wie kan teen jou staan? Nou dis nie altyd maklik nie, want ek meen as jy nie oggend wakker word en jy weet wat lê voor. Dit is wanneer jy nie heeltyd op jou knieë het nie, dan weet jy okay nee, ek moet 'n bietjie meer tyd spandeer saam met die Here. Want daar is daar wat mens self as 'n Christen, ja, jy weet die Here is daar en jy weet jy's nie alleen nie en mense weet hierdie dinge, maar partykeer jy kan net nie eers jou Bybel oopmaak nie. So voel jy daai oggend wanneer jy opstaan. Wat dan? Dan my siening van daai wel, wat elke ou seker anders. Wat ek persoonlik dan doen is ek vat 'n bietjie persoonlike tyd. Ek sal vir my ek en my vrou sal gaan en ons sal 'n bietjie miskien Wildtuin toe gaan of iets tyd gaan spandeer op ons eie met die Here. Want dit is so. I mean veral ek weet almal wat hier ook sal wees of jy kan sê as jy Herman jy hoort ook te weet. As jy in bediening is, julle almal, daar's min goeie wat so veel eisend is soos bediening werk. Ja. Omdat jy met mense se siele werk en jy gee om vir hulle. So ek glo regtig nie vir een maar vat tyd en spandeer dit nie by die huis nie. Want by die huis met my vrou weet ek kan nie by die huis sit as ek wil tyd net 'n bietjie recharge nie. Okay. Anders dit binne die halwe dag gaan verby en dan sien my weer kry as ek voor die komputer wees. Okay. So as ek my raad sal wees, vat net 'n dag of 2, spandeer tyd saam met die Here op 'n plek wat nie by jou huis is nie of nie by jou kantoor nie. Okay, dankie. Ek dink dit is praktiese advies. Ja. Nou, Martin, hoe kan ons Clash of Minds help? Ek weet Clash of Minds kan ons help. Maar hoe kan as 'n luisteraar vandag is nie self dalk skool toe gaan nie, hulle dink hulle is te oud. Kan mense te oud wees vir 'n skool? Nee, daar's nie 'n ouderdomsbeperking in die skool nie. Okay. So, dit solank iemand gaan weet dit moet iemand wees wat graag vir die Here wil werk. Ja. En hy wil siele gaan bereik met die boodskap, die 3 engel boodskap, want dis waarop ons fokus. So daar's nie 'n ouderdomsbeperking nie. Okay. So daar het julle dit luisteraars, jy is nie te jonk of te oud om na Clash of Minds te gaan nie. Kontak hulle gerus Clash of Minds op hulle webtuiste, kan daar so as hulle kontak, met wie gaan hulle praat? Wel as hulle skool kontak, gaan hulle met Nelis praat en gewoonlik as hulle die kantoor kontak, gaan hulle met Landy praat. Okay, en as hulle 'n kommentaar op die YouTube praat hulle met jou. Ek gaan nie nee, ek gaan nie heeltemal antwoord op daai nie. Daar's 'n paar van ons wat dit kyk. Is 'n hele groep. So ja, dit is nie direk nie, maar ons het ook die prof@clashofminds e-mailadres waartoe hulle vrae kan stuur of enigiets maar. As mense betrokke wil raak, die beste manier om betrokke te raak is ons voorsien ons materiaal basies verniet. So kontak die kantoor as jy byvoorbeeld van ons flash drive stokkies wil hê wat 'n mens kan uitdeel. Ons het nou eene gemaak wat 5 lesings op het of eintlik van WhatsApp Prof. Dit gaan oor die karakter van God, die 3 engel boodskap en die 4de engel. En dis 'n baie goeie tool om te gebruik om evangelisasie mee te doen en jou eerste een vir jouself en een wat jy kan uitgaan deel is verniet. So, maar praat met ons. Ons probeer hierdie boodskap versprei. Dit vind ek is mooi. Wonderlik. So luisteraars, gaan kyk asseblief
na die webtuiste en maak kontak. As enigiemand belangstel in die skool, soos Martin sê, die volgende een is amper vol vir einde van die jaar. So amper vol mag dalk 5 of 2 of 1 wees. Hy trek hier sy skouers op. Hy weet ook nie. Maar volgende jaar is daar weer openinge. Ja, ons En, probeer dit nou 2 keer 'n jaar. 2 keer 'n jaar. Ja, en hopelik is dit nog nie lank nie En dan gaan ons ook mik om dit online te doen. So. Okay. Is daar 'n hoop daarin is. Okay. So wat is volgende vir Clash of Minds? Op hierdie stadium probeer ons net alles eers stabiliseer. Okay. So want dit is nou die gesondheidssentrum, dis die skool en dit is wat ons so en ons het so baie uitreik pogings en spreek pogings en die goede so. Maar die Here sal vir ons op sal natuurlik wys wat wil hy moet volgende gebeur. Soos ek sê, definitief die skool om dit aanlyn te gee. Dat mense van wat nie kan deurkom om dit fisies te kom deurgaan nie, maar die huis dit ook kan hê. Okay. En Martin, het julle 'n toep? 'n Toep? Dit is nie. 'n App? Hey, sien ek het nou al te Engels geraak. Ons is besig om nou aan ene te werk. Ons het, en ons sal seker binne die volgende maand of 2 of paar maande dit begin vrystel. Ons werk nog aan op hierdie stadium, maar ons wil nie ene uitsit en dan moet ons nog baie aan hom verander nie. So ons vat maar 'n bietjie langer met hom omdat ons so baie ander alles kan jy op die download server gaan aflaai. Ons het al die ander kanale wat jy kan gebruik op hierdie stadium. So ons wag nog so 'n bietjie voor tot hy mooi hardloop en dan sal ons hom vrystel. Ons sien baie uit daarna en ons seker jy sal ons vertel met die episode ook wanneer dit uitkom. En ek sal nou onthou dis 'n toep. 'n Toep. Sy. Maar baie dankie vir jou tyd. Dis regtig 'n voorreg en baie sterkte. En mag die Here julle regtig seën en waar julle ander mense so baie mense aanraak om weer ander mense aan te raak. En mag dit inspirasie wees en ons hoop regtig Trump hardloop met al sy planne vorentoe. Ons klap van hande al die pad. Ons sal dan kan ons huis toe gaan. Dan kan ons huis toe gaan. Maar baie sterkte met julle bediening ook en ons is baie dankbaar dankie. vir alles wat julle ook doen. Baie dankie. Dankie.